Julle, ons gaan deur 'n vinnige lap gaan. Hier probeer ons so naas moontlik regs kom teen daai curb en verder raad 6de teen die tyd op die DRS sou inslaan, gaan ons hier afgaan met dit wat ons het. Van net voor die briek sou hier voor die rooi gaan ons van agter af terug 5de toe. Dit gee vir ons bietjie meer tyd om die lyn reg te kry. So gou as moontlik terug op die throttle, dan gaan ons oor gaan 6de DRS DRS oop 7de as ons op daai lyn kom. Hier gaan ons afgaan 3de toe, 2de vir 'n bietjie ekstra rotasie. Derde toe upshift, dan probeer ons hier so op die linkerkant daai curb aan die rechterkant vermy. Hier gaat ons flat out rechtdeur, daai rechterkantse curb is weer eens, ek kan jou 'n bietjie unbalance. Hier gaan ons afgaan van 8de af 5de toe en die race is dit 4de, so gou as moontlik terug op die throttle, ons gee hom net 'n lekker redelike stryd hier af. Op hierdie draai hier voor gaan ons van 8de af 3de toe gaan, 4de toe vir short shift as jy voel, luister hier kort klein bietjie ekstra daarso ook vir my die curb links, ek het al 'n paar keer gespin daarso. Dan gaan ons hier af, ons probeer hier die lyn lekker links haak. Dan gaan die voorsiening breek 'n bietjie vroeër coast om deur in 7de, 6de in die race. Regs pas op vir candy corner hier aan die linkerkant. Daai ouetjie gaan jou 'n bietjie gooi. Hier gaan ons van 8de af 4de toe gaan, vermy die lock-up in die binnekant. Ons probeer daai curb touch en white spin oor hom gaan hier aan die linkerkant. Van 6de af gaan ons vinnig 5de toe coast 'n oombliekie gee vir throttle. Hierso gaan ons probeer afgaan tot in 2de rad, vermy die lock-up in die binnekant. Lekker wyd uit 3de, 4de rad, probeer weer so naas moontlik aan daai curb regs DRS 6de rad, daarso gaan ons weer hier af. Dan gaan ons vinnig kyk na my setup. Gee my 'n bietjie tips, hoe kan ek dit vir ons almal beter maak? Thanks julle.